In die nuus vanaand, speaker vra dringende hofbevel om nie in hegtenis geneem te word nie. Marcus Jooste se dood sal nie uitwerking hê op die deurlopende Steinhoff-ondersoek nie. En die onfikses kry kans om vir die Olimpiese Spele in Frankryk te oefen. Goeienaand en welkom by die Afrikaanse Nuusbulletin. Die speaker van die nasionale vergadering, Nosiviwe Mapisa-Ngakula, het haarself nie aan die polisie oorhandig nie. Sy is ook nie in hegtenis geneem soos vroeër wyd bespiegel is nie. Sy het wel aansoek gedoen vir 'n dringende hofbevel om te verhoed dat sy deur die openbare vervolgingsgesag of die polisie in hegtenis geneem word. Mapisa-Ngakula se aankondiging dat sy spesiale verlof geneem het te midde van oproepe dat sy moet bedank vanweë korrupsiebeweringe het 'n opskudding veroorsaak. Sy word daarvan beskuldig dat sy gedurende haar termyn as minister van verdediging omkoopgeld van R2,3 miljoen in die vorm van geskenkpakkies ontvang het. Die nasionale vervolgingsgesag het Dinsdag 'n klopjag by haar huis in Bruma in Johannesburg uitgevoer. Die speaker sê haar dringende aansoek is daarop gemik om haar grondwetlike reg op vryheid en waardigheid te beskerm. In die aansoek van meer as 90 bladsye lank, sê sy die NVG en die polisie moet die nodige prosesse volg en persone se reg op 'n regverdige verhoor respekteer. In die dokument vra sy dat haar regsverteenwoordigers van die nodige dokumentasie voorsien word. Dit sluit die dossier, die ondersoek, verklaringe en verdere bewyse wat deel van die ondersoek is in. Sy het beklemtoon dat sy as lid van die ANC verder verneder sal word as sy aan die party se tugstappe onderwerp word wat die op sy staan reël insluit. 'n Boodskap op sosiale media van die IDM-leier Bantu Olumisa dat sy vanoggend in hegtenis geneem is of haarself aan die polisie oorhandig het, is deur haar kantoor as 'n volslae leuen bestempel. Haar kantoor het gesê sy sal op spesiale verlof bly terwyl sy voorberei om haarself teen die beskuldigings te verdedig. Opposisiepartye en regskenners is dit eens dat die parlementêre reëls nie voorsiening maak vir die sogenaamde spesiale verlof nie. Die DA het intussen 'n mosie van wantroue teen Mapisa-Ngakula ingedien. Die party se hoofsweep, Sifiwe Garube, sê die reëls van die parlement maak nie voorsiening vir die opsie van spesiale verlof nie. Ander politieke partye het ook die speaker se besluit om spesiale verlof te neem bevraagteken. Volgens Mapisa-Ngakula het sy die besluit geneem om die integriteit van die parlement te beskerm. Die DA sê hy het herhaaldelik gevra dat Nosiviwe Mapisa-Ngakula bedank. Die party sal aan al die politieke partye insluitend die ANC skryf om die DA se mosie van wantroue te steun. It's not a personal fight against the speaker. The fight here is about the integrity of this institution. You cannot have the head of the legislature having allegations of corruption of this magnitude leveled against her. Die Vryheidsfront Plus sê die gevolge sal reusagtig wees indien die speaker in hegtenis geneem word. You must understand what we are talking about. The Speaker is the head of the legislative arm in South Africa. She's on the same level as the Deputy President with regard to the executive and the Chief Justice with regard to the judiciary. So it's absolutely a shocking development in that instance. Die Good Party sê regeringsverteenwoordigers het 'n morele plig om met waardigheid te lei. The special leave is nonsense. It doesn't exist. It's really in the hands of, right now, from a legal perspective, of the ANC and the Speaker's own sense of integrity and service to this country. And I think that demands that she resigns rather than require Parliament to bring a motion of no confidence to remove her. Die NFP het vrae gehad oor die prosesse wat gevolg is in die Speaker se besluit. Who does the Speaker herself report to? And I note that she has said she has written to the Secretary of Parliament, but the Secretary of Parliament is an employee of the Speaker, so I have a problem with that. And of course, she says she's also written to the President asking for special leave, but now remember there is separation of powers. Die DA eis dat daar so gou moontlik oor die mosie van wantroue gestem word. Volgens die party sal enigiets minder as die speaker se bedanking of afdanking 'n bespottings van die parlement en die land maak. Eybre Babie, SABC Nuus, Kaapstad.
In Oos-London het die sekretaris-generaal van die ANC, Fikile Mbalula, gesê die op sy staan reël sal geld as die spreker skuldig bevind word. Mbalula het 'n beroep op die publiek gedoen om die reg toe te laat om sy gang te gaan. Hy sê die ANC sal geen lid verdedig wat by onwettige optrede betrek word nie. Volgens Mbalula sal die saak maandag deur die ANC-leiers bespreek word. You are facing these issues. You'll have to surrender yourself to the state and defend yourself. In as far as the ANC is concerned, we'll give you a chance to face those allegations without affecting the party. So there's no issue for us. If our speaker is affected by these issues, she will face, the law. And then the ANC, in as far as the party is concerned, is very clear. You step aside to go and face those accusations and charges. Die finansiële sektor gedragsowerheid sê Marcus Jooste se dood sal nie uitwerking hê op sy deurlopende Steinhoff-ondersoek nie. Die gedragsowerheid het sy volgehoue hulp aan die nasionale vervolgingsgesag beloof vir sy ondersoeke. Jooste, die voormalige bestuurshoof van Steinhoff, het gister selfmoord gepleeg nadat die gedragsowerheid om 'n boete van R475 miljoen opgelê het. Die klag was die publisering van vals, misleidende en bedrieglike inligting. Jooste het deur die reuse finansiële skandaal volgehou dat hy onskuldig was. Hy het wel erken dat hy in 'n brief aan sy kollegas sy spyt uitgespreek het oor die oneindige pyn wat sy besluite vir onskuldige mense veroorsaak het. Jooste het geglo dat die ineenstorting van die Steinhoff aandeleprys vermy kon word. Hy word die ouditmaatskappy Deloitte vervang met 'n maatskappy wat bereid was om Steinhoff se finansiële state goed te keur, maar die raad het geweier. Jooste het tot sy dood al die skuld geplaas op die Oostenrykse sakeman Andreas Seifert. Seifert het in 2007 'n vennootskap aangegaan met Steinhoff. Hy het 'n sleutelrol gespeel daarin om die Duitse belastingowerheid bewus te maak van onreëlmatighede by die maatskappy. Ekonome het 'n beroep gedoen op die ouditmaatskappy PwC om 'n verslag oor Steinhoff wat 5 jaar gelede afgehandel is, openbaar te maak. Die verslag het bevind dat Steinhoff van 2009 tot 2017 sy wins oordryf het met 'n gesamentlike bedrag van R134 miljard. We still don't know exactly what happened at Steinhoff. There was a very expensive PwC report into Steinhoff. It ran into something like 3,000 pages, and therefore it is now time for the PwC report to be published so that we can get more insight into what exactly happened at Steinhoff. Die Black Business Council sê wetstoepassers sleep hulle voete al 7 jaar in die saak. Die raad meen die verslag behoort gebruik te word om te verseker dat soortgelyke oortredings nie weer plaasvind nie. The country and maybe in Germany will never get to the bottom of this corruption matter, corruption scandal that we have. And there's no prospects that the pension fund money that were lost will be recovered. But also the way the matter was handled from 2017 when it happened, it also still perpetuates the suspicion that when you have money, when you are rich and powerful, and when you are a certain skin color, the law enforcement agencies, they treat you very, very carefully. Die voormalige regshoof van Steinhoff, Stian Grobler, het vandag in die spesialis handelsmisdaadhof in Pretoria verskyn oor die saak. Die finansiële sektor gedragsowerheid sê intussen hy die reg om die boete wat hy Jooste opgelê het uit sy boedel te verhaal. Inwoners van Hermanus waar Jooste gewoon het uiteenlopend op sy dood gereageer. Party sê met sy selfdood het hy geregtigheid vrygespring in een van die grootste korporatiewe bedrogsake in Suid-Afrika se geskiedenis. Nuuskieriges en lede van die media het vandag Kwaaiwaterstrand besoek, waar Jooste homself na bewering geskiet het. Ek weet, hy het maar nog met sy Rolls Royce hier rondgery, met sy kop in die lug, jy weet, en so daarvoor is ek nie eintlik so jammer vir hom en sy familie nie, want hy was nog arrogant geweest. Die straat voor die Leekshuis, waar Jooste gewoon het, was verlate. Besoekers en vakansiegangers het ook op die nuus van sy dood gereageer. Hulle hele pensioen is weg. Hulle totale pensioen, wat hulle al die jare voor gewerk het, wat hulle daar belê het, is weg. Hoe werk dit?
Sommige inwoners wat nie op kamera wou verskyn nie, het aangedui dat Jooste nie juis gewild was in die gebied nie. Mense het 'n bietjie sy eiendom gesprei met slagwoorde en goeters en was 'n ander eiendom hier naby wat hulle oor ongelukkig was wat hy besit het. Dit is toe later verkoop en ek sien daar het verdere ontwikkeling daar plaasgevind. En nou is daar weer probleme met die klifpaad wat hulle daar verby sy eiendom ook wil bou, maar dit is nou obviously nie meer sy eiendom nie. So ja, daar is nog altyd issues gewees met hulle hierso in Hermanus. Die polisie het 'n geregtelike ondersoek na Jooste se dood gelas. Vanessa Puna, SABC Nuus, Hermanus, Weskaap. Die Verenigde Nasies Veiligheidsraad se jongste poging om 'n skietstilstand in Gaza te bewerkstellig, het misluk. Die VSA het die resolusie ter tafel gelê wat 'n onmiddellike skietstilstand van nagenoeg 6 weke sou bewerkstellig. China en Rusland het as permanente veiligheidsraadslede hulle veto-reg teen die resolusie gebruik. Rusland het voor die stemming in die Veiligheidsraad die VSA se resolusie as uiters gepolitiseerd bestempel. Hierdie resolusie gaan gesprekvoering beëindig oor die noodsaak vir 'n Gaza-skietstilstand. Dit sal Israel toelaat om Gaza en sy hele bevolking te vernietig deur verwoesting of uitsetting. Ons word nie gelei deur wat gerieflik is vir Washington of sy satelliete nie. China, Rusland en Algerië het teen die voorstel gestem en Guyana het buitestemming gebly. Die VSA het skerp kritiek uitgespreek teen veral Rusland. Once again, Russia put politics over progress. Russia, who has carried out an unprovoked war on its neighbor, has the audacity and the hypocrisy to throw stones when it lives in a glass house itself. So let's be honest, for all the fiery rhetoric, we all know that Russia and China are not doing anything diplomatically to advance a lasting peace or to meaningfully contribute to the humanitarian response effort. 'n Afgevaardigde van Palestina het die Amerikaanse voorstel as partydig bestempel. Volgens Rusland het 'n groep nie-permanente lede van die raad 'n alternatiewe resolusie opgestel wat ewewigtig is en die steun van alle lede behoort te kry. Thomas Greenfield het egter gesê dat die VSA die resolusie sal veto. Intussen het die Amerikaanse minister van buitelandse sake Antony Blinken Israel opnuut gemaan teen 'n grondinval in Rafah. Blinken het vandag in Israel aangekom. President Biden's been very clear that a major ground operation in Rafah would be a mistake and something that we can't support. There is no place for the many civilians who are massed in Gaza, in Rafah, to go to get out of harm's way. And for those that would inevitably remain, it would be a humanitarian disaster. But there's also a false choice involved here because we are determined, as Israel is, and indeed, as other partners in the region are, to deal with the ongoing problem posed by Hamas, a threat to so many. And Hamas can be effectively dealt with without a major ground operation in Rafah. In 'n slag vir Amerikaanse diplomatie het die Israeliese eerste minister Benjamin Netanyahu 'n videoboodskap aan die media uitgereik na Blinken se aankoms in Tel Aviv. Netanyahu voer aan dat Hamas nie verslaan kan word sonder 'n aanval op Rafah nie. Hy sê Israel gaan die aanval uitvoer of hy die VSA se steun het of nie. Meer as helfte van Gaza se 2,3 miljoen inwoners skuil in tente in Rafah, waarin hulle gevlug het vir Israel se aanvalle. Die Hooggeregshof in Bloemfontein sê die verpligte inentingsbeleid is nie meer geldig nie en hy kan nie daarom oor die wettigheid daarvan uitspraak lewer nie. Die Universiteit Alliansie van Suid-Afrika het die Universiteit van die Vrystaat in 2022 hof toegesleep oor sy COVID-19 inentingsbeleid. Die alliansie het die geldigheid en wettigheid van die beleid betwis. Die hof het bevind daar is nie genoegsame bewyse dat die beleid in die toekoms weer ingestel sal word nie. Daarom sal dit geen doel dien om daaroor te beslis nie. Ontevrede vroue van Retabiseng in Bronkhorstspruit in Gauteng sê hulle sal eers na hulle huise terugkeer wanneer die watertoevoer ten volle herstel is.
Hulle slaap die afgelope 3 weke buite die munisipale kantore en betoog, omdat hulle sê die water is nie na alle gebiede herstel nie. Die Tshwane munisipaliteit het bevestig dat 'n kragonderbreking bedrywighede by sy Bronkhorstspruit watersuiweringsaanleg onderbreek het, maar kon nie sê wanneer dit herstel sal wees nie. Die president van Uganda, Yoweri Museveni, het sy seun, generaal Muhoozi Kainerugaba, as die nuwe weermaghoof aangestel. Sy oudste seun het as senior presidensiële raadgewer gedien en was in beheer van spesiale operasies. Daar word wyd gegis dat Museveni sy seun oplei om die leiersels eendag by hom oor te neem. Uganda se presidensiële verkiesing word in 2026 gehou. Oekraïne se kragnetwerk ontvang dringende bystand van Pole, Roemenië en Slowakye na die jongste Russiese missiel- en hommeltuigaanvalle wat meer as 1 miljoen mense sonder elektrisiteit gelaat het. Volgens Oekraïne se lugmag is 88 missiele en 63 hommeltuie in 15 aanvalle gebruik om veral energie-infrastruktuur te teiken. Slegs 37 van die missiele en 55 van die hommeltuie kon deur Oekraïne se lugverdedigingsstelsel afgeskiet word. Volgens berigte is minstens 2 mense in die aanvalle dood en 14 gewond. Welkom terug. Die IFP-president Willem Sabisa sê dringende vredesgesprekke is nodig tussen sy party en die ANC-leierskap. Hy sê die onlangse voorval waar ANC-ondersteuners by KwaXeza in die noorde van KwaZulu-Natal aangeval is, moet veroordeel word en dat daar opgetree moet word teen die betrokkenes. Die ANC en die provinsie die IFP daarvan beskuldig dat hulle agter die aanval sit, maar die IFP het hom van die voorval gedistansieer. Sabisa het tydens die IFP media-konferensie in Durban gepraat. Omstandighede rondom die aanval op ANC-ondersteuners tydens 'n gedenkdag vir die destydse koning Dinizulu in KwaNongoma is steeds onduidelik. Die geleentheid is bygewoon deur die AmaZulu koning Misuzulu Kazwelithini en president Cyril Ramaphosa. Ramaphosa het die voorval veroordeel en 'n beroep op wetstoepassingsagentskappe gedoen om die saak te ondersoek. Sabisa sê sonder duidelikheid kan dit onnodige spanning tussen die twee partye veroorsaak. I therefore requested that our parties, ANC and IFP, nominate 3 members of our respective NECs, and these 3 assigned members will jointly facilitate the engagement of our PECs in KwaZulu-Natal, the ANC and IFP PECs to ensure that we deliver the sustainable and desired results. Die IFP het op sy beurt die optrede van die ANC-voorsitter van KwaZulu-Natal, Sboniso Duma, veroordeel, wat die toespraak onderbreek het van die Zulu-nasie se tradisionele eerste minister, Thulasizwe Buthelezi. Die voorval het gemengde reaksie uitgelok met Amakosi en Zulu-regimente wat dit veroordeel het, terwyl die ANC in die provinsie Duma geloof het vir sy optrede. 'n Komitee bestaande uit 10 Amakosi is aangewys om die saak te ondersoek en die koning te adviseer. Action SA sê hy verwag 5000 partylede benewens aanhangers by sy manifestbekendstelling môre in Johannesburg. Herman Mashaba het die Action SA party in 2020 gestig en vanjaar is die eerste algemene verkiesing wat die party betwis. Action SA het redelik goed gevaar in die plaaslike verkiesing van 2021 en het verlede jaar aangesluit by die veelpartye handves. There's been a process from a national policy conference that was held in September last year to get to this manifesto. And it was an expert-led process. One of the things that Action SA takes extraordinary pride in is we do not have a health policy written by politicians who've never healed a patient, or an education policy by politicians who've never taught a child. En nou 'n oorsig van hoe die markte die week afgesluit het.
en is aan al vir vanaand. Totsiens.